Ek het snaakse woorde wat ek altyd vir ouers leer. Ek sê altyd, jy moet altyd jou cool behou. Met cool bedoel ek jou kalmte. Jy moet altyd jou cool behou of ek stel dit anders. Jy moet nooit jou cool verloor nie. Moet nooit jou kalmte verloor nie. En dit gebeur geweldig baie per dag, never mind per jaar. Elke dag verloor ouers hulle cool. Hoekom sê ek vir jou hierdie? Want weet jy wat kinders leer, watter knoppies om te druk by ouers? Wat maak dat ouers hulle cool verloor? Moet dit nooit vir hulle wys nie. Steek jou knoppies weg. Behou altyd jou cool, bly altyd kalm, bly altyd in beheer. Nog 'n rede hoekom om kalm te bly en nooit jou cool te verloor nie so belangrik is. Dit gee 'n kind vrymoedigheid om oor enige iets met jou te kan praat en enige iets wat op hulle harte is met jou te kan kom deel. Die oomblik wat jy jou cool verloor, wat jy skree of wat jy aggressief raak of wat jy kwaad raak en selfs net erg geskok op jou gesig wys, dan gaan hulle in die toekoms nie weer met jou oor hierdie goed praat nie. So behou jou cool en leer om te luister. Moenie vir hulle daai knoppies gee en daai knoppies leer nie. Onthou altyd, connection is belangriker as correction. Kom ek sluit daarmee af. Connection is belangriker as correction.